Ek lees voor 'n gedig met die naam van Groet, soos geskryf deur Deurlig. Uit die oog, uit die hart. So vertel almal my in smart. Hoe ver strek die liefdesband? Hoe strek die eenheid se hand? Gooi jou wysies heen en weer, kil jou net nog een keer. Vergewe en vergete, slag weer se rand, donder en bliksem weer klink sag ver, agter naaste ster. Van liefde is daar stiefte, wat styf en onbeweeglik sterk, hart se snare in droogheid verkramp. Geen pas aan geur wat tiktok, kan dit reël vir reël laat herleef, of net verweef in strydende leef. Dit was Groet, geskryf deur Teerlig, gelees deur Margaret.